Ja, my pa se naam was Manuel Escurcio, ook senior. My ma was Maria Lamarck. My pa was a pora van Madeira. Hy was nie 'n visserman nie, hoor jy. Ons het nie 'n fish and chip shop gehad nie, hoor jy. My mama is Frans spreken en natuurlik, ek is in Maputo gebore. Daai tyd vir die ou mense was ou Lorenzo Marx, né? Jy het baie na die Palane beach gegaan en ek onthou kerstyd hoe die Suid-Afrikaners oor die grens in Komatipoort gekom het om holiday, daai lekker prawns daar by Mosambique en die peri-peri chicken, goeie dag. En snaaks genoeg, my pa het twee broers wat in Suid-Afrika gevestig, een het met 'n Suid-Afrikaanse dame getroud, so ek het gevoel van die begin af, jy weet, ek was 8 jaar oud toe ek in Suid-Afrika toe gekom het met die trein van Mosambique met my pa. Ons het kom kuier en ek het verlief geraak op Suid-Afrika. Toe sê ek my pa, 8 jaar oud, ek sê eendag gaan ek Suid-Afrika toe. En my pa sê, kyk my met my, baie, baie snaaks. Ek het op die ouderdom van 16, net na my standaard 8, het ek geëmigreer. Dit was eintlik die grensoorlog. Die grensoorlog het by ons begin, Mosambiek en Angola, as julle mooi onthou, en dan by julle hier gekom. En my pa het besluit, dinge raak nou baie warm, ek moet waai. En so ek het in 1966 na Somerset West. Ek het Engels geleer, Afrikaans, hoe ek wens ek kon daarom een Afrikaanse klas bygewoon het. Jy weet maar, dit het nooit gebeur. Maar op 19de was my vierde taal wat ek geleer het, jy weet. En ek het net geluister en dit is, Afrikaans het vir my nogal baie mooi taal. Vreeslik, vreeslik, vreeslik. En toe begin ek nou, staat in 9, maar ek doen een snaakse ding. Ek ontdek muziek. Baie min mense weet dat vir 17 jaar, muziek het was glad nie deel van my leven. Glad nie. Ek het nooit muziek geluister. Ons was arme mense. My pa het nooit 'n kar gehad, nooit 'n huis gehad. Maar toe ek muziek ontdek, by Helderberg Hoërskool, dit was soos een nieuwe wereld wat oopgegaan het vir my. En ek verlief geraak en toe hoor ek langspeelplaat van Mario Lanza. Mense sal onthou hom van die Student Prince en The Great Caruso, daai verskriklike mooi stem. En ek sê vir myself, joh, ek wens ek kon so sin. Toe begin ek een bietjie vir hom imiteit, jy weet. Oh, be my love, En toe in die badkamer van die Seense koshuis, wat nogal uit nog goeie akoestiek gehad. Ek het nou 'n bietjie, as ek nou 'n bietjie stort, en dan gooi ek 'n klein bietjie. En een dag het 'n prefek gekom en gesê, hey, shut up, jy raas vreeslik baie. Hier is nie opperhuis nie, hier is een koshuis, mense studeer. En toe gaan hy vertel van mevrou Danbar, Tannie Wil, die musiekonderwyseres en die koordame. Hierdie klein porrakie, mevrou, hy het 'n helse stem, en toe roep sy my, en sy doen 'n bietjie toets, maar ek het gedink, is in die moeilikheid, want ek weet, ek is nie van myself om te sing, so ek sê, me no sing, sy sê, nou, you sing, la ra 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 ram bam bam, la ra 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 ram bam bam, sy sê, no, sing like when you sing in the shower, en sy sê, maak hoop, en toe maak ek hoop, en ek dink, haar kakebeen een bietjie gedrop, en sê, hel, jy weet glad nie wat het jy, volgende jaar, as jy 'n bietjie Engels beter kan praat, jy weet, nou, my Portugese vriend vertaal vir my. Hy sê, mevrou Danbar sê, jy moet nou sang lees, ek kom neem volgende jaar. En so het begin, jy weet, so baie onskuldig, baie op 'n natuurlike proses, en toe het ek 'n bietjie begin musiek leer, my graad 8 sang Royal Schools vir musiek van Londen gedoen, En dit is eintlik hoe my loopbaan begin het. Daar's baie hoogtepunte gebeur. Byvoorbeeld my eerste kunstwedstryd op Stellenbosch, wat ek nou, ek was die kunstenaar van die kunstwedstryd aangewys. Op daai vlak, daai tyd toe ek begin het. Ek bedoel, om 'n goue diploma te kry, weet,
vaderland. Ek weet nie waar is die goede nou, het die goede sekerlik gebeur in een van my boks of wat ook al. Maar dit was een hoogtepunt, jy weet. En dan natuurlijk toe ek die SABC muziekprijs gewen het, jy weet, dit was voor my een baie groot hoogtepunt. In termen van die tijd, die SABC Music Prize was iets fenomenaal, jy weet wat ek bedoel. Jy moest net eenvoudig die beste gewees het om dit te wen, anders kom jy nie nabij. Mimi Koets het natuurlijk een verskrikkelijk geweldige invloed in my loopbaan gehad. Sy het my baie gehelp, ek het natuurlijk opera saam met Mimi gedoen. Ek was eintlik baie bevoorreg ook dat ek Guy Corsten se laaste opera Nag in Venetië saam met hom op die verhoog gedoen het in Kaapstad by die Nico Malan Theater wat vandag Artscape is. En Mimi het vir my gesê, as jy oor see gaan, jy gaan internationale, fantastische internationale loopbaan kan volg, jy weet. En ek het gesê, Mimi, ek verkies om loyaal te bly aan my land, aan Suid-Afrika. En sy het net vir my gevloek, lekker gevloek. Hy sê, you fool, you know, you should go, jy is intelligent. Ek is baie lucky dat natuurlijk na my BMS het ek nog my meestersgraad in muziek gedoen by Kaapstad Universiteit. En toe is ek aangestel as lektor op Stellenbosch en ek het gedoseer van 77 to 79. Ja, 3 jaar wonderlijke ervaring. Ek lief vir my studenten, goeie tye gehad. Stellenbosch en Somerset West was eintlik my basis. Stellenbosch as 'n student en dan as 'n lektor natuurlik. En in 1979 kom Kruik en hulle vorm hulle eerste opera geselskap en hulle bel my en hulle sê, would you like to be our permanent resident tenor? Ek het dit aanvaar. Hulle het my salaris, ek sal nooit vergeet. Ek het op Stellenbosch met 10 jaar universiteit, 10 jaar na matriek, het ek R450 verdien. En Kruik kom na my en sê, wil jy R1000 verdien? Ek sê, I100000. Sê, ja, daai een. Ek sê, ek was al klaar getrouwd met 2 kinders. En ek sê, baie beslis. En toe begin die tydperk van my opera, klassieke tydperk, waar ek net, ek het alles gedoen. Ek het met elke orkest gewerk. Die Kruik orkest, Truk, jy weet, Swarik was nou Namibië, Narik, Natal, I did opera, Bloemfontein, baie. So I spent 17 years singing classical, 30 opera producties, ek was solist met die Messias van Handel, so 51 keer, plus al die oratoriums. Ek het 'n ongelooflike kennis van die German leader, die Franse chanson, Italiaans, jy weet wat ek bedoel, so ek is quite okay met oratoriums, met opera, met lieder en so aan. Maar toe sien ek 1994, as hierdie nuwe government oorneem, dit gaan verpletter word. En toe sing ek my laaste opera, Don Giovanni, in 1994. En toe nou gaat ek nou in die ligte muziek, maar Guy Corsten het dit gedoen, Gert Potgieter het dit gedoen, hoe kom nie Manuel Escorsi? Ja, ander paar hoogtepunte natuurlijk, baie mense weet, maar ander mense weet ook nie, dat ek nou die eerste Suid-Afrikaanse kunstenaar, wat ooit op die verhoog van die Super Bowl by Sun City opgetree het, 1983. Ek het daar die Saterdag aand concert, plus die Sondagmiddag concert, met die Jerry Bosman Orkest van 20 muzikante, jy weet wat my begelei het. Ek was die eerste een wat ooit Afrikaans op die Super Bowl verhoog gesing het. 4 jaar voor Blaise Brees, dus ek dink is 4 jaar, ek dink Blaise het gekom so 4 jaar later. Ek onthou baie goed, die vorige naweek was Rod Stewart, daar, die tyd was Super Bowl net vir die oorseese sterre, nie vir die common Suid-Afrikaanse kunstenaars. En na my het Elton John gekom. En daai naweek het ek opgetree saam met Amália Rodrigues, die groot Portugese diva. Ek het die helfte van die program
gedeel tussen sy en ek. En dit was wonderlik. En dit was my eerste goue plaat. Die ek onthou so goed die CD se naam was. En die CD, die langspeelplaat se naam was Musica. Musica. En ja, en dan een laaste een was natuurlik ek was baie bevoorreg om by die Crystal Cathedral in Los Angeles uitgenooi te wees om te sing en so aan. Dit was nogal baie groot. En dan een groot gospelfeest in Sacramento in Californië voor 15.000 mense, wat vir my lekker was. Was ongeloof. Ek was die hoofkunstenaar plus een paar andere mense. Ja, en toe die plaat, natuurlijk begin nou met gouden platen. Ek het Select Muziek ook gejoined, weet saam met Janita Klaassen, Dani Niehaus, Laurika Raaf, die tyd was die ook kunstenaars. En ek is baie blij, ek het nou 57 CD's en langspeelplate opgeneem. In totaal, ek is nou by 5,500 concerte. Tot het datum, nou weet ek nie, maar ek denk dus met die COVID en sulke nonsens, dit sal seker die laaste een wees. Ek het 4 goue plate, 2 platinums, daai tyd wat ek nou cute was, nou is ek net ouderige kunstenaar. Maar ek het 'n wonderlike loopbaan en ek verskriklik lief vir my gehore en die wat my hart verstaan en my siel waardeer, sal altyd vriende wees. So sang vir my is nie 'n job nie. Dit is die grootste, lekkerste lekker op die aarde.